Goeiemôre, Dok Matt wat praat. Ek sit en nou 'n vuur is nou opgesteek en ja, ons gaan nou gaan ons braai. Maar rondom my is dit doodstil. Almal is besig in die huis besig om te werkskaf met die bykosse en al dies meer. En nou sit ek hierdie Bosveld TV in dophou, vlamme wat dans. Dis te mooi. En nou weet ek moet op 'n stadium net die rooster vat en so lank op die kole sit dat hierdie rooster kan skoon brand. En net nie dat ek die rooster vat, raak my vinger aan een van hierdie hout wat nou al half houtskool is en ek brand myself 'n blaas op my vinger. En dit is geweldig seer en ek sê vir myself dit was nou die slimste ding om te doen nie. En toe ek dit nou gedoen het, sit ek 'n rukkie daarna, sit ek stil en ek luister daarna. Nou, baie mense gaan 'n geleentheid hê om hulle kanse reg te maak met die koning van alle konings, om hulle lewens skoon te maak. Jy sien, want daar's 'n vlamme hel wat wag vir die persoon wat nou dit nou nie gemaak het nie. Die persoon wie sy hart en lewe vir die Here gegee het nie. Hy gaan dit nie maak nie en daar's 'n ewige vuur wat gaan brand. En as ek nou dink hoe seer hierdie vinger vir my was, dan kan ek net dink hoe hierdie vlamme hel moet wees wat aanhoudend gaan brand. En dit was dommigheid van my om my vinger te brand. En die ou wat nie sy hart en lewe regmaak vir die Here nie, is 'n dommigheid. As jou lewe nie skoon is nie, is dit jou eie nalatigheid. Dan gaan jy agterbly. Dan gaan jy die koning van konings nie sien nie. Dan gaan jy die ewigheid nie beerwe nie, maar jy sal beland in die poel van vuur. Wil jy bemoedig? Gee jou hart en lewe vir die Here. Leef vir die koning en ek kan u verseker, hy is die God wat jou sal deurdra. Hy is die God wat daar is vir jou. Herlewingsgroete.